Okay, hierdie week se challenge is 'n smoky eye, 'n daytime smoky eye. Ek gaan vir julle wys om dit te doen. So wat ons kan begin mee is die I Love Color Intensifying Eyeshadow Base. Ek gaan dit net oor die lip sit. Dit is nie, jy weet jy, jou make-up gaan nog steeds mooi uitkom, maar dit help net al die shadows lekker aan mekaar vaszit. Dit lyk nou lelik, ons gaan dit mooi doen. En dit klim om color intensifying te wees, maar ons gaan vandag 'n plain bruin smoky eye doen. Daar is baie wat debate of jy nou hierdie moet set met 'n poeier. Party sê ja, party sê nee. Do you? Enige iets is reg hierso. Ek sal hom nou net weer bietjie mooi inblend met 'n beauty blender. Hy is nog bietjie so stikkerig, maar dit is lekker. So ek gaan die ek gaan my Bad Habit palette gebruik. Hy het al die mooi kleure. Daar is mats in, daar is my hele gesig is verder gedoen. Ek gaan net met die oë doen. En met hierdie smoky eye gaan ek nie vandag veel bother met eyelashes nie. Ek het hierdie mascara van Essence of this Volume Stylist Lash Extension en hy het sulke fibers in. Ek gebruik dit nou die laaste paar dae, maar dit is absoluut 'n nagmerrie om hierdie af te kry, maar dit is worth it. Ek gaan julle nou wys. So ek begin nou net met 'n gewone type it blending brush. Ek het dit nou beter vir jou so. En dan gaan ek net begin met 'n gewone transition kleur. En dit sit ek net oralste op die lid. Hy het so 'n bietjie van 'n pink undertone, maar dit maak nie saak nie. Dit is maar net dat alles gaan mooi met mekaar praat. So nou gaan ek ingaan, hierdie is 'n donker chocolate matte kleur. Hy lyk so. Jy kan ook even met hierdie ene ingaan. Ek dink ek gaan met daai ene ingaan. So ek gaan hom vat. Hy's nie heeltemal mat nie, hy's so satin sheen. So wat ek doen is ek tik net my net die bokant en dan is daar nog aksies en tip dit af. So nou gaan jy in circular motions. Ek gaan net hierso gespeel. Circular motions en jy draai dit net hier op die kant van jou oog. En dit is belangrik om 'n oordentlike borsel te hê. Ek sê by baie van die vroue oggende gooi daai plat lelike borseltjies weg. Want hy gaan niks vir jou doen nie. Een van die vrouens het gekom en toe sê hulle gebruik hulle vingers. So moet ook jy vinger gebruik nie. Jy gaan nie die airbrush effek kry wat jy soek nie. Daar gaan nie lyne wees nie. Soos julle kan sien, gaan ek net hierso in die kyk daarso. En nou doen jy die selle aan die ander kant en dit is letterlik net rol, rol, rol. Net tot so bo jou kruis hierso. Net tot hierso. Partykeer verlang 'n look dat jy bietjie hoër opgaan, maar die borsel soos julle kan sien hy help jou baie mooi blend. Dan sit ons dit op. Konsentreer net op die kant. Hierdie gaan nou baie baie ligte ene wees. Yes.
klein beetje vat. Mens wil ook niet dat het zo'n kolletjes lijkt. Zo, so nou vat jij die product wat oor is. Die product wat oor is, nou gaan jij zo'n beetje oor. Hier die hoofde van je oog. Zo, so je gaat in die einde, kom een beetje binnen toe. Zo, so hij is nog steeds geconcentreerd, maar hij gaat via zo'n so gradient gee als jij ingaan. Hij gaat een beetje shimmer in die binnenkant zitten. En dan gaan ons een beetje in die onderkant zitten. Een beetje donkerder in die onderkant gaan. So wat ik nou doe, voor ons nou die, met shimmers gaan werken, gaan ik dezelfde kleur vat. Hier die donkerbruin. En ons gaan net met twee kleuren werken dan. Hier is een flat tip brush. So jy vat een flat tip brush, druk dit ook in. En dan gaan ons onder soos een eyeliner opzet. Ons hoef nie altyd nie, en ek was een van die girls wat altyd net een zwart eyeliner onder gesit het, en dit is hoe dit gewerk, hoe dis net hoe ek gedink het dit werk. Daar is een hele wereld ook met possibilities. So ek tap dit net op en sien julle, daar is een instant eyeliner net met bietjie eyeshadow. En ek vat hom net tot so 3/4 in, hou die voorste stukje op vir een bietjie shimmer. As jy nie wil shimmer nie, is het oké, okay, gaan dan die hele oog. Maar dit gaan mooi lyk, het laat jou oog oopmaak. So jy kan eigenlijk net hierdie effect gebruik om hom net te tip. Hy maak klare lijntjie. Ek hoop ek maak sin. So hierdie gaan ek net mee aangaan. So ons het nou bo en onder ook gedoen. So die meisies wat matte meisies is, wat bleg weg blijf van shimmer af, jy kan nou in hierdie kant waar dit nou so wit is, kan jy nou aangaan en net een satin kleur opzet. En die meisies wat vol shimmer soos ek, gaan ek nou een shimmer inzet. Ek wil net kyk wat sy een om te kies. Hier so is een shimmer, hy het so'n bietjie van een pers aan die tuin, ek weet nie of jy het, want ek omgaan met die swatch. Baie mooi ander tyd. So wat ek net gewoonlik doen is, vat hom net somme, ons kan hom op 'n borsel sit, maar ek sê altyd, jou vinger is maar die beste. Begin maar met jou borsel en tap dit net voorop aan. Ons sal soos die week aangaan, bietjie donkerder en donkerder. Hierdie is 'n baie mooi flattering ene. Net tot so in die middel, en dan gaan ons nou weer bietjie van ons, van die oorspronkelijke bruin wat ons gebruik het, hierdie ene, gaan ons weer op hierdie borsel sit wat die product op het, tip tip om, en dan gaan ons oor net om ons bruin weer sê, maar nie van my vergeet, al weet jy shimmers op nie. So daar sit ek dit nou op, hy kom hier oor, en net om te sê, ons laat ons nou trou, en die, wat hy mooi geblend is, dis wat ek bedoel met die trou, laat al twee kleren mooi. So ek wil amper vir jou sê, dis dit, ek gaan een ligterige shimmer vat, ag, hier in die Jacqueline Hill, hier so is, wat word hierdie kleur genoem, Enlightened Beam. Dit is, ek wil net om gaan swatch vir julle.
Nou gaan ek oor daai een, sorry. Kom ek, ek swat jou met weer. So. Van de andere kant toe. Sien hy, is dit baie lichte kleur. So ons gaan bietjie van dit gebruik. Ek gebruik hierdie type. Dan highlight ons die browbone. Baie min, baie min. Hy pop net oop. Aankant. En dan maak ons seker, alles praat met mekaar weer hierso en heel goedelik. Ek gaan met een skoon penselbrush vat en net daai mooi mooi uitblend, want hy nie skreeu nie. Dan vat ek daai selfde kleur, dan sal ons dit hierso in die binnenkant van die teedakt sit. Highlight die inner corner. Kan maar net so wel Engels praat op die video's. Dan die shimmer wat ons gebruik het, die borselkie wat ons gebruik het om die liner te doen, gaan ons gaan weer terug. En die drie kwart stukkie wat jy opgehou het, die gaan ons nou ook sê hallo. Nou lyk of boe en onder ook met mekaar praat, so jy die halfte die mat kleur en dan hier aan die voorkant het jy al die shimmers. Hierdie is baie baie lig, ek meen ons kan nog donker gaan. Dan wil ek bietjie van dit hier opsit. Okay. Net dit ook bietjie uitblend, ek gaan net bietjie op 'n penselbrush sit. Nou gaan ons die mascara opsit, die een wat ek gesê die volumes. Ja, 50 laag mascara, dus ook om die goed nie kan afkom nie. En dan kan ons sommer net ek gaan net 'n ligte lippie opsit. Is ons klaar? Ok, daar is ons klaar. Hierso is ons. Ek sal 'n close-up neem bietjie en op Instagram sit, wat julle kan sien, en soos die week verder gaan, sal ons bietjie donkerder gaan, en miskien met 'n paar kleure, maar hierdie is die basiese smokey eye, wat 5 minute vat om te doen, en ons het 2 kleure, 3 borsels, ons was nou nog fancy om al die borsels te gebruik, maar jy kan dit met 2 borsels doen, geen lashes nie, en ons lyk glamorous vir werk, so ek hoop julle het hierdie geniet, en dan praat ons bietjie later in die week weer.